Ek is regtig jammer dat ek nie daar kon gaan na die polisie toe. Maar dinge in die Kaap was 'n bietjie woes. En daar was sekere dinge wat ek moet na gekyk het. Maar ek is nou hier. Ek is hier om revenge te vat vir my broer. Nee, luister nou. Luister, Jude. En jy moet nou baie mooi luister. Al hierdie dinge het gebeur met 'n rede. En dit is hoekom ek ook my hart vir die Here gegee het. En ons het al hierdie dinge in die Here se hande gelos. So ek wil nie hê jy moet revenge vat nie. Jy wil regtig waar net hê jy moet alles in God se hande afgee. En dit is wat ek gedoen het. Dit was seer, dit was seer. Waar was die Here? Toe ek moes prostitution deurgegaan het, net om vir myself te kan voed. Waar was die Here? Toe ek moes dwelms begin gebruik het, net om die volgende dag te kan sien. Sê vir my, waar was die Here? En in die tyd, waar was die Here? My broer is in die Ai, weet ek vat jou al die tyd as my dogter. En ek is so lief vir jou. Jy weet, wanneer ons dink dit is verby met ons, dan kom die Here vir ons deur. Ek het my hart op 'n snaakse manier vir die Here gegee. En ek kon ook nie geglo dat ek het my hart vir die Here gegee nie. Die dag toe die pastoor kom en die pastoor sê, vra vir my die vraag, wil jy maar nie jou hart vir die Here gee nie? En dit is waar alles verander het, toe ek my hart vir die Here gegee het. En ek is so tevrede, na alles wat gebeur het, het ek so vrede gevind in my hart in. Dit was moeilik vir my gewees om dit te aanvaar. Dit was nie lekker gewees nie. Dit was nie lekker om te sien daar lê my dogter nie. Dit was nie lekker om te sien en om te hoor die gunshots wat afgegaan het nie. Dit was vir my die seerste oomblik van my lewe, want dit is my enigste dogter wat ek moes afgegee het aan die dood. Maar weet een ding, dat die Here het op my pad gekom en ek het vrede gevind by die Here en ek het alles in sy hande ingesit, jy. So moenie elke ding wat jy deurgemaak het, dit blame op die Here nie. Moenie dit op die Here blame nie. Wees net daar. Wees net 'n kind en sê vir jouself vandag, ek wil 'n besluit maak en ek wil ook my hart vir die Here gee, want dit is die moeite werd om by die Here te skuil.